Goeiedag. Ons drama is Hoe om water te spaar. Ons titel is Elke druppeltjie tel. So die setting is in 'n klaskamer en by die skool. Goeiemôre, kinders. Vandag gaan ons oor iets baie belangriks praat. Water. Mevrou Hoop, ek sien die kraan by die speelgrond lek. Mors dit reg water? Dis maar net 'n paar druppels, nê? Nee? Selfs klein lekkasies mors baie met tyd. Maar moenie bekommerd wees nie. Ons het vandag 'n spesiale helper om vir ons te wys hoekom water kosbaar is. Hallo mense, ek is Drippie, die watergees. Elke druppel water is magies. As dit vermors word, verdwyn dit altyd. Wow, magiese water. Maar wat gebeur as ons dit mors? Kyk rustig. Selfs een hierdie druppel tel op. Stel jou voor dat hierdie water is al die water in jou skool is. Elke druppel maak dit kleiner en kleiner. Dis baie aaglik. Hoe kan ons dit red? Ek sal jou wys. Eerstens, kyk krane vir lekkasies. Tweedens, draai die water toe terwyl jy jou tande borsel of gewas. Derdens, versamel reënwater vir tuin en skoonmaak. Kyk, ons kan reënwater opvang in die tank en dit gebruik vir die tuin. Dit spaar kraanwater. En ons kan ons vriende herinner hoe om water te spaar. As jy net een kraan kan afsit, sal jy honderde liters spaar. Presies. Waterbesparing is nie net 'n klein taak nie. Dit beskerm die toekoms vir almal. Onthou mense, water is lewe. As dit mors, verloor ek my winkel. Almal, kom ons kyk na die krane en maak die lekkasies reg. Kom ons maak ons skool waterslim. En ons kan ons families ook vertel om water te spaar by die huis. Onthou, graad 5 leerders, elke druppel tel. Of dit nou by die skool, by die huis of op die speelgrond is, jou optrede maak 'n verskil. Dankie mense, hou water veilig. Anders moet ek hele dag weer besoek. As jy net een kraan afsit, sal jy honderde liters per jaar spaar. Ons sal water spaar. Elke druppel tel. Terug dinkend aan hierdie taak, het ek geleer hoe om 'n dramales te hou terwyl ek as 'n deel van 'n span werk. Die taak het my gehelp om al die komponente wat saamkom in 'n dramales te verstaan. Een uitdaging wat ek teëgekom het, was om idees, tye en skedules met almal te koördineer, maar effektiewe kommunikasies het die proses baie gladder gemaak. Hierdie ervaring het my geleer hoe belangrik samewerking en geduld is wanneer 'n groep saamwerk aan 'n gemeenskaplike doel. Ek voel nou meer selfversekerd om in die toekoms soortgelyke take aan te pak en my idees met ander te deel. Ek dink hierdie taak het my gehelp om die onderwerp baie beter te verstaan, want deur die drama en dialoog kon ek op 'n meer praktiese manier leer oor waterbewaring. Toe ons die toneel opgevoer het, het ek begin besef hoe maklik mense water mors sonder om oor dit te dink en hoe klein veranderinge 'n groot verskil kan maak. Deur in karakter te wees en die gesprekke hardop te sê, het ek die boodskap baie beter verstaan as wanneer ek dit sou lees of hoor. Dit het my ook laat dink oor my eie gewoontes en hoe ek self meer bewus kan wees van hoe ek water gebruik. Die taak het dit dus interessant en betekenisvol gemaak om oor hierdie onderwerp te leer. Iets wat baie moeilik vir my was, is dat Afrikaans nie my eerste huistaal is nie. So ek moet al die woorde uitspreek en voluit spreek. Want soms is dit baie moeilik vir my om Afrikaans te kan praat. Refleksies. Ek het geleer dat spanwerk en droom laat werk en as jy saamwerk, sal jy wonderlike dinge skep. Dit het my gehelp om te verstaan hoe om 'n boodskap beter oor te dra. Dit hoef nie vervelend te wees nie. Dit kan pret wees en maklik gemaak word om te verstaan deur dit pret te maak. Nie om te verstaan nie, maar dit was moeilik en altyd moeilik vir my om te film.